Goeiemôre. Ek is Jaco van der Westhuizen. Ons is hier vanmôre by mekaar vir die sakeontbyt saam met Dawie Rood hier so aan Lichtenburg. Dit is 'n projek wat ons van stapel gestuur het. Eerstens saam met die CVO skool Lichtenburg, die leerlingraad graad 7 wat graag iets wil teruggee aan die gemeenskap. Ons is natuurlik ook hier saam met almal rondom die landbou en ook as gemeenskap van Lichtenburg wil ons ook graag kyk na die klein sakeondernemings en die industrie weer hierso opbou. So hierdie is regtig 'n projek wat eintlik drie fases het. Die onderwysing, die georganiseerde landbou en natuurlik ook ons gemeenskap hier in Lichtenburg. Alles saam te bring en uiteindelik ja, weer hoop te bring vir Lichtenburg en as gemeenskap saam te werk om vir ons hierso 'n toekoms te bou.